Goeiemôre. Vandag is dag 10 en dit is boonop Saterdag. Ek het al vanoggend gaan ontbyt eet hier onder af in die straat en ek het van my stapmaats daar ontmoet. Hulle doen vandag 'n 30 km tot op Lugo, maar ek het gelukkig gedink vooraf by die huis al dat ek na die 4 dae in die berge nie gaan lus wees vandag vir 'n 30 km dag nie. So ek stap vandag net 'n halwe dag tot op 'n gehug met die naam Villarkas. Ek is tans nog in die kamer want ek wag vir die son om op te kom. Dit is nou rondom 8 uur, maar die son kom eers 8:30 op en ek het besluit as ek net 15 km hoef te stap, hoef ek nou nie in die donker te stap vandag nie. Boonop reën dit op die oomblik en weet julle, dit is heeltemal oukei. Ek het vir myself gesê solank ek net 'n droë dag het, as ek die dag as ek oor hospitales moet gaan en ek is droogvoets oor hospitales, toe het ek gesê dit sal lekker wees as dit nie reën, as ek moet afgaan in die vallei na Grandes de Salim nie, en daar was geen reën op daai dag nie. Toe het ek gedink dit sal lekker wees as ek uit die bergdele uit kan kom sonder reën, en ek is vir 4 dae in 'n ry deur die bergagtige deel en daar het nie 'n druppel op my kop geval nie. So as dit vandag reën, is dit heeltemal oukei. Vandag se 15 km is ook nie 'n baie moeilike 15 km nie. Ek dink daar's vroegoggend is daar 'n bultjie of 2, maar niks wat enigstens vergelyk met dit wat ek die afgelope 4 dae gestap het nie. So ek is reg om vandag 'n klein bietjie nat te reën. Julle sal ook trots wees op my. Ek slaap vanaand weer soos 'n gewone pelgrim in 'n gedeelde kamer. Villarkas is 'n gehug, dit is nie 'n dorp nie. Daar is net een plek waar jy kan slaap en daai plek se enkelkamers was almal reeds uitverhuur. Ek het toe agterna my probleem agtergekom. Die Brasilianers slaap min of meer elke aand op dieselfde plek as waar ek slaap en hulle het al die enkelkamers daar bespreek, maar dit is ook oukei, dit is die dierbaarste, oulikste mense en tot dusver kon ek agterkom dat hulle met die stappery selfs nog 'n klein bietjie swaarder gekry het as ek. So as hulle vanaand in die enkelkamer slaap, dan sit reg. Ek wil wel baie graag al daar wees teen die tyd wat die Springbokke begin speel. Nie dat ek die wedstryd kan kyk hier nie. Onthou, jou DStv app werk net in Suid-Afrika. Hulle het nie die uitsaairegte vir die Springboktoetse in Europa nie. Maar by die huis stuur mense vir my WhatsApp wat my die hele tyd op hoogte hou van die bokke het gedruk, die bokke het punte aangeteken. Die Engelbrechts is natuurlik geweldige eenoogige Springbok ondersteuners. Daar is geen scenario waarin die Springbokke kan verloor oor hoe hulle speel nie. Die Springbokke kan net verloor as die ref kroek. Maar terwyl ek wag vir die son om op te kom, vamos, hier kom die kenwysie. So dit is hoe dit lyk 8:30 op 'n Saterdag in Spanje. Het is daarom nog net 'n baie ligte motrientjie. As dit harder begin reën, het ek nog die poncho ook wat ek ook oor my kan gooi, maar vir eers is my reënjas en die reëncover op my sak is goed genoeg. A lot of homes that I say, gosh, to refurbish some. Goed, hulle gesê het, dis die bult op hierdie dag net hulle gejok. Is ek nou halfpad op teen 'n bult. En daar's nog 'n entjie oor. So this place. Dis is Ek is nou dom, ek moet maar dalk net die net die poncho oorgooi, maar ek stap nou so lekker en gesels. Ons is al halfpad vir die dag. Heerlike, heerlike dag op die Camino. It works, man. Like we're not there. You always work like that. So you want a picture? Come on, Isolde. Okay. Santiago, what will your celebration meal be? Oh, I think it's going to be pupo. Oh yeah. I will never, never. And you? I will never, ever. Maybe. I had pupo in Really strong. And I'm going to tell You have sometimes a compound last name when you get married. 117 tot in Santiago. 7 heard. Dude, did we tell her Ronald Reagan? No, I gave Nixon and Reagan away. Hola tú, cabrona. You guys are good goats, but who likes kids? Hola. Kyk, so dit is waar die pelgrims woon. So ons is 2, 4, 6, 8, 10 mense maksimum in hierdie kamer. Ek het hierdie hoekie, so ek het 'n plekkie hierso waar ek my sak kan sit en kyk hierso kan ek vanaand my gordyntjie toetrek. Dan is ek die koekie in die hoekie. Vandag se Outdoor Warehouse minuut gaan oor iets wat in jou handpalm pas, maar wat jou lewe gaan red. Jou handdoek. As jy in die herberge slaap, gaan jy baie beslis 'n handdoek nodig kry en moet jy een saamneem. Om die waarheid te sê, selfs ek wat in die hotelle slaap, vat altyd vir my 'n ligte handdoek saam, omdat jy iewers langs die pad jou voete moet droog maak of iewers wil swem en dit dan lekker is as jy 'n handdoek byderhand het. Kom ek wys vir jou wat is die opsie en wat die een is in my sak. First Descent het 'n baie lekker handdoek. Kyk, hy pas in jou handpalm, maar hierdie een van Sea to Summit is absoluut legendaries. So hierdie is die een wat ek in my sak het, hierdie Airlight handdoek. So dit is dan die einde van dag 9 op my Camino. Vandag was so 'n lekker stapdag, selfs al het ons in die reën gestap. 15 km, maar van daai dae waarop die kilometers net verbygevlieg het. Ek het vroegmôre toe ek uitstap uit die dorp uit, het ek vir Mark en Judy van Seattle raakgeloop. Dit is die egpaar wat ek die eerste keer ontmoet het nog in Oviedo toe ek gaan wasgoed was het. En ons het die hele tyd geloop en gesels, lekker koffie gedrink, in die middel op Castro Verde, het om die waarheid te sê eers warm sjokolade gedrink en toe koffie. Ons het omtrent vir 'n uur lank gesit en kuier in daai kroeg en toe weer die laaste 7-8 km vinnig afgeblits. Toe ek nou hierso kom, hierdie is nou, ek is nou op Villarcas. Hierdie is nogal 'n bekende herberg op Camino Primitivo, so die eienaar hier het 'n bietjie van 'n legendariese status, maar toe ek hier kom, toe is ek nogal spyt en toe dink ek, Ek sou wel vandag 30 km kon gestap het en ek is spyt dat ek nie maar deurgedruk het Lugo toe nie. Dit is 'n baie goeie herberg, maar hierdie opset is 'n klein bietjie te intiem vir my. Daar's te veel mense te naby aan my in my spasie. Maar dit is goed dat die Camino vir jou so elke nou en dan 'n bietjie uit jou gemaksone uitneem. So, dis net een nag en ek sal oorleef. Vanaand eet ons almal saam 'n gemeenskaplike ete en dit het die mense op die vlaks en op die forums gesê is 'n absolute onvergeetlike ervaring. So ek hou vas aan daai ervaring. Ek is nou 115 km van Santiago af, môre nog 15 km tot op Lugo, van waar die laaste 100 km gaan begin, maar eers gaan ek 'n ruskansie neem op Lugo. Baie dankie aan Elder Warehouse wat hierdie vlak reeds moontlik gemaak het. Ek sê vir julle goeie nag en ek sien vir julle môre. Yeah. Gonna be there on. The party is about what? The celebration? I think it's a saint. Ah, pero ya la comida esto, porque aquí la E queríais unha aquí? Queredes unha aos brasileños? Sí, por favor. Un expert. Vale. Un expert. Viu? Você come. Agora. Com os olhos, né? O cheiro. Olha, olha. Vale a pena. Uau. Eu tenho que tomar una foto de esto. Como que el sol, las horas del sol. Sí, tiene que ver con el sol, pero tiene que ver también un poco con... Há quanto tempo? Há quantas Julle, gerações dit is waar die Spur hulle sous kry. Hierdie is daai Spur Thousand Island sousie. Não, não, eles compraram. Compraram? Precisaban traer dos huevos. Ek is in my kooi. Dit was die lekkerste kuier ooit. Trek alles terug wat ek gesê het oor hierdie herberg. Dit was absoluut fantasties. Goeienaand, ek sien vir julle môre.